is baie te oud om te leer. As ek is nou gevra om oor bouvorm te praat en ek wil net begin as ons oor bouvorm praat, ek gaan nou die skyfies begin wys, dan wil ek begin hier in die 50er jare het wat ons met beeste wat ek is nou 'n bietjie daar voor my tyd, maar daai tyd was in Suid-Afrika was daar was nog nie iets so skale gewees nie. Die mense het maar met die oog alles gedoen en die dinge het verkeerd gegaan. Die mense het skoudiere gehad en hulle het gewone beeste gehad, boerbeeste en skoubeeste. Die skoubeeste hoef nie te gekalf het nie, hulle moes net pryse gaan wen het op die skoue en die beoordelaars hoef net rede te gegee hoekom hulle beeste geplaas het nie. En dit is dis vir ons 'n probleem gewees en dis hoekom Professor Jan Bonsma en Dr. Bosman oorgegaan het en hulle het hulle eie ras begin daar by Mara Navorsingsstasie en dis waar julle omkeer begin het eintlik in die bedryf. As ons kyk na die skyfies, ek nou maar net begin daar met kom maar aan. Die volgende skyfie wil ek net vir julle wys. In die 50er jare het ons in Suid-Afrika baie Britse rasse gehad. Ons het die Angus, Hereford, Shorthorn, rooi poenskoppe ensovoorts gehad. En dan was daar nou 'n paar rasse wat maar in die land was, soos die Afrikaner en die Drakensberger. Maar hulle het ook maar verkeerd gegaan en toe later reggekom. Maar die Britse ras wat ons gehad het, soos die Angus en die Hereford, Sussex, dit was eintlik almal kleiner raambeeste geweest soos hier op die skyfie sien. Hulle was ons het gesê hierdie small, dit is hulle het soos 'n matchbox gelyk, vuurtjie blysie en om hulle so te laat lyk moes hulle voer en daar was vet aangesit op die brisket, in die flanke, agter in die broeke, and the twist everywhere. They had to put fat on so that the animals could look like a matchbox. And what happened is everything went wrong then. And in the 60s, the people went over to America, to Europe, and they imported bigger breeds like the Brahman, the Santa Gertrude, Charolais, all the bigger framed animals. And this small framed animals, the Angus and Hereford, some of the breeders went over and they bought bigger bulls, and everybody went for large animals. And then we also, through the years and through experience, we realized that large is also not good. So if you talk to a breed society today, they will all tell you that they're going for a medium-framed animal. As ons kyk na die klein beest wat ons gehad het, dan kyk jy na die Angus. Dit is so hulle gelyk het, die klein blokvormige klein dier. En toe hulle geslag het, as jy kyk na die vetverspreiding wat ek net daar wil wys, ek het net 2 snitte vir julle daarso, dit is die een in die flank en die een in die brisket, wil ek net vir julle wys. En jy sien die een in die flank, die hoeveelheid vet wat daar sit. Ons sit vandag met die ras soos die Wagyu en waar ons ras het wat op marbling konsentreer en waar dit goeie ding is, maar hierdie is nie marbling nie, hierdie is net vet wat daar sit. En as jy kyk na die volgende skyfie, na die snit wat daar gemaak is in die borststuk en die brisket, dan sien jy meer vet eintlik as wat die rooi vleis sien. Nou in die vroeë jare was dit goed geweest, want toe die mense nog almal swart potte op die plaas gehad en hulle het daai vet gebruik om seep te maak. Maar vandag gaan die vrouens oors toe en Checkers en Pick n Pay en Spar en hulle koop Dove en Lifebuoy en Lux en al die soorte seep. So ons het nie meer daai vet nodig nie en dit is ook hoe mense weggaan net daarvan. Maar dit is hoe die beeste gelyk het. En as jy kyk nou, jy moet onthou, ek wys skyfies van al die rasse en foute wat ons by een ras kry maar by al die rasse. So jy moet nie dink, as ek hier 'n baie vet Hereford wys hier, dat dit net die Hereford soos wat so vet was nie, maar dit is hoe hulle gelyk het. As jy kyk na die vetverspreiding daar op
kruis daarso om die sitbene. Dit is dit weet ons daai hoeveelheid vet aan 'n dier aan te sit kos eintlik baie geld. En dan het hulle nog die brisket ook, wange is vet en as hulle sien daar is eintlik nie eier nie. So hierdie beeste, dis die tipe beeste wat die mense gehad het en wat pryse gewen het op die skoue. En as jy kan sien hierso staan 'n kampioen en daar's geen teken van 'n eier daar nie, maar die brisket is daar, sy laat eintlik vir Dolly Parton sleg lyk met die brisket en as die vet aanpakkings daar en dis die tipe beeste wat die mense geteel het en dit is waarvan ons moes wegkom. En gelukkig het ons daarvan af weggekom. As jy nou na bouvorm van beeste kyk, die skuif jy nou met die prentjie daar nommer 1, dit is so 'n bees behoort te lyk. Hy moet breed hê reg deur. En as jy kyk na nommer 2 en nommer 3, as hulle hier soos nommer 3 lyk, daai beeste wat net heupe en bene het, hulle hou nie op die veld nie. So mense moet ons soek breedte en goeie stank van bene reg deur die beeste en dit is baie belangrik. As jy kyk na die bees van vooraf en jy kyk na voorbene van die dier, jy sien die korrekte stand hier op linkerkant en dan die wat knock-kneed is, X-benig en dan die wat krombenig is, bandy legs. Dit is baie belangrik dat jy na die bene oplet. Ons bly in 'n land waar die beeste moet kan loop en as hulle nie kan loop nie, dan beteken hulle eintlik niks nie. Maar net aan die volgende, as kyk hierso, hierdie knock-knee, wat ons hier sien, as hulle so staan met hulle knieë so te mekaar, dan moet jy weet, daar is nie breedte in die borsvloer nie. Dit is heeltemal te plat en die bees wil plat wees reg deur en die probleme. En as jy kyk na die twee bulle, die een op linkerkant staan reg en dan die een aan die ander kant met die krombene, die bandy legs. Hy sê hulle, as 'n bil se bene so lyk, dan kan hy koei beter vashou as hulle dek. Maar dit is sommer nonsens, dit is heeltemal verkeerd. As hulle so die bene so krom is, dan trap hulle ook verkeerd op hulle pote en dan begin jy hoefprobleme ook kry. So kyk, dit is nie net by beeste wat jy kry nie, ons kry dit by mense, ons kry dit by honde, ons kry dit oral, ons kan maar net met ons oop gaan loop deur die lewe. Die mense verstaan nie altyd as ek sê, ja, ek gaan Desember na Clifton toe nie, want ek gaan net daar kyk na die vrouens, maar dis net om my oog aan te hou, want die foute wat ons kry by diere is kry ons ook maar by die mense, so ek gaan nie met weles kyk nie, ek gaan kyk met 'n oog om te kyk of die mense reg gebou is. En as jy kyk na die twee honde, dit is twee vriende van my wat ek in Brasilië afgeneem het. As jy kyk na jou hondjie op die linkerkant so beentjie, so lyk hulle, dan kan jy verstaan hoekom sy gesig so lank is. En dan kyk jy een laas aan wat sy bene reg staan, dan kan jy sien hoekom hy so goed lyk. Maar so hou my oë oop, dan sien jy al hierdie foute oral raak. As jy bees van agter kyk en jy kyk na die korrekte stand van die agterbene, dan kry jy dat hy koeihakkig is, kouhak in die middel en krombenig, bandy legs aan die regterkant. Selfde geld vir die krombene, die bandy legs. They've got bandy legs, it also affects the hooves of the animal, and it's a big fault. If you look at the cowhackedness, that's not as big a problem as in the bandy legs. You will find that if an animal is down in condition, she normally gets a bit cowhacked, and so that's when they're in better condition. When they've got it's a cow and she's got she pushes out her legs and you don't see it so much. So you don't discriminate so much about cowhackedness as against bandy legs. So maar let toch maar op daarna, en as dit 'n dier nou byvoorbeeld vet is in 'n goeie kondisie en hy wys dan nog koeihakkigheid, daar is dit 'n probleem. Dan is dit 'n fout. Maar krombenigheid is 'n groter fout en 'n mens moet dit maar vermy. Dankie. As ons kyk na die bees van die kant af en ons kyk na die stand van die agterbene, die korrekte stand, jy sien daai grade wat daar gevorm word en daar waar die draaibeen sit, daarbo, jy sien daai grade wat daar is. En dan kyk jy na die bees wat regop is in die agterbene, net langs aan, jy het nie dit nie. En wat gebeur is,
die draaibeen, hy draaibeen word opgeskuif en die gevolg is dat die pelvis ook op die draaibeen, dis die agterkniegewrig hierdie en dan die draaibeen daar, die word opgestoot en dan begin jy plat kry saam met dit. Jy sal onthou die ou Hollandse Friese wat ons altyd gehad het, hulle was gewoonlik regop in die agterbene met 'n plat kruis en dis al die Friese het gewoonlik op 'n Sondag kalf, daar's nie hulp nie, dan het hulle kalfprobleme gehad. Dan kry jy ook die wat natuurlik sekelhakig is. Nou as 'n sekelhakig is dit ook natuurlik 'n fout, maar regop hak is 'n groter probleem as die sekelhak. En jy moet verstaan, as 'n bil regop is in die hakke en hy moet sy werk doen op sy agterbene, hy kan homself nie reg ordentlik balanseer nie en hy sal nie sy werk ordentlik kan doen nie, hy gaan seer kry en dan gaan hy nie koeie dek nie. As 'n bil regop is in die hakke is, dan loop hy ook gewoonlik met korter treetjies. Weet, as 'n bees sy voorpote optel, dan sit hy sy agterpote weer daar neer waar sy voorpote was, maar as hy regop is in die hakke, dan gee hy gewoonlik korter tree en hy kom nie daarby nie. As hy sekelhakig is, dan sit hy sy poot gewoonlik verby. Nou sekelhak, as dit so lyk, dan is dit te veel, maar 'n bietjie sekelhakigheid vind ek in 'n groot bil wat 900 of 1000 kg weeg, daar help 'n bietjie sekelhakigheid eintlik dat hulle beter kan loop. As ons kyk nou na hierdie bees, net die sekelhak daar, jy kan dit sien, dit word so genoem na aanleiding van die sekels wat die mense maar gebruik het om beeste om gras mee te sny of koring te sny. Dit is die sekelhak. En dan kyk ons na die volgende ene is heeltemal oorwewe. Kan jy sien, hierdie wil die mens glad nie sien nie. As jy so hak sien, dan sien jy ook, as jy kyk na die pote onder, dan sien jy daar geen hoefdiepte daar nie. En dit is eintlik ook 'n diskwalifikasie in enige ras. Dan kom ons by regop hak. Jy sal sien as jy na die regop hak kyk in die binnekant van die hak sien nie. Nee, gaan weer terug asseblief. In die binnekant van die hak sien jy daai plooitjies daarso. En gewoonlik saam die regop hak sal jy ook sien dat die kootgewrigte is ook slap. En dit help nog meer dat die bees regop raak in die hakke. Nou dit is, soos ek sê, die bees, as dit 'n bil is, kan hy homself nie balanseer nie. Hy sukkel om 'n koei te dek. So regop hak is iets wat heeltemal verkeerd is en wat moet afgekeer word. Dankie. As ons kyk na die pote, die stand van die pote, die korrekte stand daar, good, strong, broad fetlocks that you get and the pastern joints. And then you look at the bottom left here, when they're too straight, we call it, then they walk around like a ballerina. And normally with that, the hooves are also smaller and you've got problems. Then the one next to it, the pastern fetlock is weak and you discriminate against it. But then you must also remember that when you're in sandy areas, I see Chris Goossens, one of the people that's looking, but then the Olifantshoek area where there's lots of sand, a lot of cattle is inclined to be a little bit slack in the past, and then when they come and live in the Free State, they improve there actually. But when they completely slack in the past and they walk like the one on the right at the bottom there, as hulle loop, dan is daai kloutjie agter is ook op die grond. Dan moet jy weet dit is heeltemal, as hulle heeltemal so deurtrap, daar is daar geen hoefdoekie ook nie en dan is dit ook iets waarvan jy ontslae moet raak. Dankie. As jy sien daarso, as jy kyk daarso, daar's die kootgewrig is heeltemal, hy trap deur daar, is te pap en dan is daar geen hoefdiepte daar nie en dan kry jy ook gewoonlik dat die hoef uitgroei en kry hoefprobleme. As ons kyk na die kruis, die regte kruis hier op linkerkant, die korrekte kruis, there must be a fall from the hip to the pin bone, and you get that triangular from the hip to the from the hip to the third to the pin. That triangle must be there. That gives you the big opening, pelvic opening for easy calving. But the triangular must be there. But on top, you would like to see the animal to be straight.
except if it's a Brahman or a Boeran where they've got different kind of a hindquarter. But if they're too droopy, if there's too much of a fall from hip to pin bone, then it's a droopy rump and you lose quite a lot of meat there. And then you get the one that's flat in the rump. There's no fall from hip to pin bone. The pin bone sometimes higher than the hip bone, and then you get the flat rump, and that's where you get the calving problems. And that should be a disqualification in all breeds, actually, this flat rump that you get. And if you look at the animal from behind, the correct from hip to hip, there's this roundness in the top of the rump. And then if you look at the roofy rump, that's where they fall too much, actually, and in the rump, and then you lose a lot of meat again. So that's also wrong. But the biggest problem there is the flat rump, which we don't want to see in all breeds. If you look at the hooves, the correct hooves at the bottom here in the right, and then you get all the problems that you get on the left top there. Dat ons sê rolklou, hulle noem dit hier 'n scissorklou, maar die rolklou, jy weet ons het hoefsmede vandag wat oral gaan en die mense die beeste se hoewe vir die mense mooi maak en regmaak. Ek het geen probleem daarmee, dit is 'n goeie ding, maar as jy 'n probleem het soos 'n rolklou waar die een klou oor die ander klou groei, dan kan 'n hoefsmid dit nie regmaak nie. Dit is net al wat dit kan regmaak is as die beeste se keel afgesny word, nie die hoewe afgesny word nie. 'n Rolklou is 'n groot probleem as die een oor die ander groei, en dan kry jy ook die probleem wat jy kry soos daar op regterkant bo waar die hoewe te wyd uit mekaar is. Daar's gewoonlik kom daar eelt tussen die hoewe en dit veroorsaak ook probleme. So hoewe is tog belangrik. Die beeste moet kan loop en as hulle hoewe nie reg is nie, dan kan hulle nie ordentlik loop nie. So let maar op daarna dat jou beeste se hoewe reg is. En as jy beeste skou te vat en jy laat die hoewe 'n bietjie mooi maak, as dit reg, maar moet asseblief nie rolkloue goed wat diskwalifikasies probeer regmaak nie. Dit werk net nie. Good. Martin, if I can stop you there, let's just see if there are any questions so far. Are there any questions from any of the audience? Simply raise your hand and then we'll unmute you. Martin's going along well. And are there any questions? It doesn't look like it at the moment, Martin. We will have a summary with me. Ek praat te goed, as daar kom daar nie vrae is nie, nee. Absolutely right. As ek kyk na hierdie bees wat ons die skuif wat ons nou het, dan praat ons van die duivelsgreep. Dit is die duiwel is die van bo die lug uit, dan vat hy die bees hier agter die blaaie raak en dan is daar nie breedte in die bors nie en hy raak smal, hy verloor heeltemal wat breedte betref, so duivelsgreep is ook 'n probleem vir ons. En dan kom ons by die wat heeltemal die kroeshare het. Jy moet ons noem dit sommer bosluisteksies as die kroeshare so in die bene afgaan. Jy moet onthou ons nou in die winter, so langer hare is nou heeltemal aanvaarbaar vir die beeste. Ons praat van 'n kroeshaar en as jy na kalwers kyk, kalvers gewoonlik het hulle ook langerige hare, maar dan sal jy sien hulle word glad van agteraf en van vooraf, dan word hy glad. So, maar nou in die winter met langer hare het ons geen probleem daarmee nie. Kroeshaar is die een wat ons eintlik teen diskrimineer. Dan moet jy kyk na vrugbaarheid. As jy die bees kyk soos hierdie een, klein van vulva, geen eierontwikkeling nie, raak swaar voor, hoog daar aan die kambene. Ek is vinnig daar kan jy sien asof swaar raak hy voor en die begin skof maak, kambene raak hoog, raak dieper voor as agter. Die vulva is baie klein, sit tog met 'n skewe stert ook hier en daar's geen eierontwikkeling nie. En dis vir jou teken, jy hoef nie eers by die bil te sit nie. Hulle is onvrugbaar, we call them a queen. And look, if you see a small vulva and they get out of balance, then you know you've got problems. Right? Kyk na die spene tog van die diere. Die spene is baie belangrik. Hierdie is nou what they call the bottle teats. If the calf can't suckle, then she's no good. En moenie koei laat droog word en dan laat die mense nie eier kan sien nie en dan verkoop jy die koeie aan jou buurman nie.
as die eier nie reg is nie en die kalf kan nie suip nie, dan laat hulle maar bloed skenk. Dis die beste as om dit aan te hou met so iets te deel. Is maar net hoe die beeste in die begin gelyk het. Ons gepraat van die vetverspreiding wat daar oral is, en dit is, as jy sien, dit is wat die ou mense van gedink het, dit is reg toe hulle nog seepoes gemaak het, maar ons wil dit nie sien vandag nie. Dankie, gaan maar aan. It's fertility and weaning weight that counts, and not cow size. So, dit gaan nie oor grootte nie. Jy weet, grootte gee nie net gewig nie. Ek het in Brazilië beoordeel en daar was 'n bul wat 1500 kilogram geweg het. Daar was nog meneer Pip Hobson was saam met my en toe het ek die bul heeltemal uit die ring uit gejaag en gesê, as die mense wil olifante teel, dan moet hulle Suid-Afrika toe kom, dan verkoop ons olifante aan hulle, maar as jy maak nie 'n beeste olifant nie, so om net vir grootte te gaan, beteken eintlik niks nie. Dit is gewoonlik diere wat laag in vrugbaarheid is, die word so groot. Maar as 'n dier vrugbaar is, 'n koeie kalf gereeld, dan sal sy nie so groot word nie. En ons soek lengte van lyf, ons soek nie hoogte nie. Lengte gee vir jou gewig. Elke 2,5 cm wat hy langer is in die lyf, weeg hy daai 25-30 kg meer. So, soos die prentjie sê, it's not cow size that counts, it's fertility and weaning weight that counts. Dankie. As jy kyk na hierdie, ons praat van die wigvorm wat die dier moet hê. Hierdie wig is heeltemal aan die verkeerde kant toe. Jy kan sien die bees is heeltemal swaarder voor as agter, heeltemal uit balans uit. En dit is 'n dier wat nie kalf nie. As jy kyk na die kop van die dier, daar wys geen vroulikheid daar nie. En die dier is gelukkig die volgende week geslag. Maar dit is hoe hulle nie moet lyk nie. Die wig lyk heeltemal anders, ons sal daarby kom nou. Goed, gaan maar aan. As jy kyk na hierdie dier, dit is 'n dier wat heeltemal hoog is op die been. Jy sien, daar's geen diepte van lyf nie, hoog in die sterk wortel, swak in die lende, geen eierontwikkeling nie. As jy kyk na die gesig van die dier, die kop, daar wys geen vroulikheid nie. En dis die tipe dier wat ons moet verby. Where do you look for the infertile animals? It's the fleshy cheeks that you get, fat deposits. We've talked about the fat deposits in the brisket, in the flanks, in the twist at the back of the animal. If you have got all that fat deposits, then you've got problems. Size, as I've said now, size is animals that don't calve, they just keep on growing. And then the jaw, if you could go to the feedlots, you will see animals that's being fed there, females that's, you will see that they've normally got an oversized jaw too. So that's all the, if you keep records, then you will don't have to look at all this, but you can see this with the eye. If you see all this fat deposits, and you know there's a problem, right there. So you spend the day topless at the beach again, and ek weet nou wie jy kan sien nie, maar daar so 'n bietjie verkleuring daar, so die eier is baie belangrik, laat ons maar aangaan. As jy kyk na die eier, die korrekte eier daarbo, die goeie aanhegting voor en agter, en dan goeie normale spene, jy kry die eier wat heeltemal uit balans is, en dan het ons gesê, onder die bortelspene wat jy kry, en dan spene wat te klein is, spene wat te lank is. Daar's mense, ek het al gesien, hulle sê, ja, die eerste week of 2, melk hulle maar die koeie, en dan kan die kalvers suip. Dit is nie reg nie, ons bly in 'n land waar die beeste moet kan loop en op hulle eie kan kalf, eie kan aangaan, en dan is dit nodig dat die eier reg is, dat die kalf kan suip en die ma 'n goeie swaar kalf kan speen. Dankie. As ons kyk na 'n paar vroulike diere, die beeste, as jy kyk na die limousine, die lengte van lyf wat daar is, wat ons wil hê, dan sien ons 'n goeie eier, jy sien goeie sterk bene, skoon hakke, goeie lengte van heup na sitbeen toe, en dit is vir my 'n baie mooi vroulike dier. Volgende ene. As jy kyk na hierdie, ons praat van 'n wigvorm, as jy kyk na hierdie wig, jy kan sien van vooraf agter toe, hoe dieper is die bees agter teenoor voor. Jy sien daai wig kan jy baie mooi sien daarso, en dan gee sy vir jou so 'n vreeslike mooi kalf. Kan ook kyk na die haarkwaliteit, baie goeie haarkwaliteit, die eier is goed, eier moet nie onder die hakke hang nie, en dit is 'n goeie voorbeeld van 'n baie vrugbare koei. Kyk na die
volgende koei, 'n droë koei, sy wys nou nie vir die wigvorm nie, maar sy vertoon nog altyd vroulik. Jy kan sien die eier het gewerk. So op 'n droë koei sê jy nou nie sien die wigvorm sal nou nie so duidelik wees soos op 'n koei wat in produksie is nie, maar jy sien nog met die lengte van lyf, goeie sterke rug, jy sien 'n goeie sprong van rib hier, en dit is die regte bees. Nou weet ek al waar hy moet gaan. Kyk na hierdie Simra, dis 'n koei wat 'n goeie eier het, baie vertoon. As jy kyk na die toestande waar sy leef, dan is sy in 'n baie goeie kondisie, kan my kop kyk. Jy weet, ons hou van 'n goeie, ek glo aan die kop, sê vir my baie, die lengte van die kop is belangrik, want daai lengte is eintlik die lengte wat jy ook kry van heup na sitbeen toe. Jy kry daai goeie breë bek en breedte tussen die oë, dan weet jy daar is 'n breë bees agter. Jy kan sien hier's goeie sprong van rib, bees met 'n goeie toplyn en 'n goeie bees. Kyk na hierdie, dit is die Tuli wat ons het in die land. Dis 'n ras wat nou ook nogal baie populêr raak in kruisteelprogramme, maar ook 'n koei wat ons kyk as ons na haar gesig kyk, die breedte tussen die oë, die lengte in die kop, breë bek met 'n baie goeie kalf wat by haar staan. En dan die Brahman koei, ek het nogal dink is 'n besonderse goeie koei hierdie. As jy kyk na die kop, die vroulikheid wat jy sien, lengte daar, jy sien die lengte in die lyf, jy sien daai goeie toplyn, en is 'n droë koei met daai eier wat sy het. Dis 'n koei wat 13 jaar oud is, sy het 10 kalvers gehad en 8 embryos. So met 'n op 'n 13 jaar ou koei met daai het sy 'n TKP van 368 dae gehad. Het sy dit, en dit is en jy kan die wigvorm sien as jy kyk na die dier. Kyk net hierso, jy sien daar so van hier vooraf, kyk jy na agter toe, en dan sien jy dit is baie dieper agter as wat dit voor is. So dit is 'n voorbeeld van 'n baie goeie vrugbare koei, en as jy sulke koeie teel, dan is dit reg. Kom aan na die volgende toe. Hierdie Santa Gertrudis koei is in King Ranch afgeneem in Amerika. Sy was 13 jaar oud, ook met 11 kalvers. En jy kan, as jy nie daar die wigvorm kan sien, dan sal jy nooit 'n wigvorm sien. Dit is so 'n wigvorm, 'n koei wat so lyk, met so 'n wigvorm. Jy kan sien, 13 jaar, die eier is nog altyd goed, en sy het 11 kalvers groot gemaak. Dit is besonder, en dit is die wigvorm waarvan ons praat. So 'n koei is 'n vrugbare koei, en sy sal vir jou elke jaar 'n kalf gee. Okay. Kyk na die koppe van die diere, as jy na hierdie kop kyk, en jy sien daar, jy weet nie of dit 'n wil of 'n koei is of 'n os is nie. Ek het dit in Rhodesia destyds nog afgeneem, maar die ware fotoret is, as jy kyk, jy sien daar is geen onderkaak daar nie, né? So dit is wat ons sê is 'n fitback. Animal like that, if you don't see the bottom jaw, that's normally the undershot jaw. And if you look at the next slide, this is where we open the jaw. Can you see that where the teeth should have been here on this gum on top, and it's behind it. So this is a disqualification in all breeds. You must look out for that. In some breeds, it's more. You see it more than in other breeds, but it's important that you look at that right there. And then if you look at this one, you see the bottom jaw there. You can see it, but it looks a bit prominent. And we opened this jaw, and the result was the overshot jaw. As you can see, instead of on the cushion on top, it's completely in front of the jaw of the cushion. So the baie oorskotte onderkaak, en jy sien dit baie by diere wat onvrugbaar is, hulle neig ook om so te wees. Oorskotte onderkaak of 'n kort onderkaak is diskwalifikasie in al die rasse. Dankie. Hierdie wat vir jou so smile ook, hierdie met die skewe bek, hulle sê hulle vreet beter deur die oogiesdraad, maar dit is 'n diskwalifikasie. Jy kan dit nie toelaat in die ras nie, in enige kudde nie. So as jy dit het, raak van dit ontslae. As jy kyk na die volgende skyfie, hierdie was 'n bil gewees wat te besig was om te voer vir 'n veiling, en toe sê ek vir hom, hy lag vir ons te veel. Die gesig staan heeltemal te skeef, so dit is ook 'n diskwalifikasie by enige ras.
weet nie of jy kan lees nie waar my bene gaan afvries, maar sien hy het 'n groter probleem. So testes is baie belangrik. As jy kyk dat dit veral as dit nou, ek sien dat sneeu kom die naweek, so as die beeste se testes te laag is onder die hakke hang, dan moet jy maar versigtig wees daarvoor. Een testes natuurlik help ook nie. Jy weet, jy kan 'n bil hê wat een testes het, die ander testes nie afgesak nie en hy kan nog altyd vrugbaar wees en teel, maar jy gaan daai probleem inteel in die kudde in. So kyk dat die testes, dat 2 testes is, dat hulle ewe groot is, lewendig is, met hulle byballe en dit is belangrik as jy 'n bil verkoop ook, dat die veearts die testes meet en kyk dat die testes die regte grootte is. Moenie met 'n klein testes help nie, en testes moet ook nie te laag hang nie. As dit te laag hang, dan kry jy ook probleme as die bees wil loop, en is onder die hakke, dan kap dit in die hakke en dan kry jy beserings daar en dan kan jy nie verder gaan nie. Hy sal dan nie teel nie. Kyk dat dit normale ewe groot is met die byballe daar, dat dit reg hang. 'n Bietjie skeef is nie 'n probleem nie, maar as hulle heeltemal gedraai is, dan behoort jy hulle ook af te keer. En hulle moet lewendig, hulle moet nie so vol hare wees nie, en lewendig vertoon, dan is dit reg. Kyk na die skeres, as jy sien daar so, dit is nie net die Brahman wat dit het nie, dis ander rasse het dieselfde probleem. As die bosluiser dit beet kry, dan het jy 'n probleem daar so. En ek het al gehad wat ek het by iemand gesien en toe sê hy vir my, nee, my veearts sny die kalvers se skere is reg as hulle klein is. Dit is verkeerd, ek teel net probleme. Let na die skere, hy moet skere behoort om tot 45 grade vorentoe te wees. Hy moenie afhang, reguit afhang nie. Jy kry party rasse wat net soos 'n pypskere is, net reguit afhang en dan hang jy vooruit uit en dit is waar hy bosluise het beet kry en dit is 'n probleem. So look at the sheath, it must have an angle of about 45 degrees and the opening mustn't be too big and fleshy, and then you won't have problems. And all the breeds are breeding. I don't say take it away. If you take the sheath away from the Brahman or the Seneca, you sit with also other problems. So, but look at and it mustn't, the sheath mustn't come below if you draw a line from the hock to the knee, it must be above that, not below that. Kyk na die temperament van die dier. As ek sê altyd, ek inspekteer die beeste, ek beoordeel hulle, moenie my beoordeel of my inspekteer nie. So as ek sou vind as die temperament van 'n dier nie reg is nie, dan as daar 50 beeste is en een is lewendig en hy hardloop, dan hardloop al die ander agterna. 49 gaan nie daai een maak of dit laat kalm word nie. Is hardloop, moenie laat hulle maar bloed skenk, moenie laat sulke beeste aanhou nie, en hulle veroorsaak nie moeilikheid, en 'n bees besef nie hoe sterk is hy nie, so wees maar versigtig vir hulle. Dankie. Where do we look for when the animal is too fat or overdone? Ons het dit nou al 'n paar keer gesê, daar by die punt 1 is by die sitbene. As daai vet aanpakkings daar kry, gewoonlik dier wat nou is in die sitbene, sit ook gewoonlik vet daar op die sitbene. Dit is 'n fout. As jy kyk na nommer 2 in the there at the stifle joint, there you see the fat there in the flank, and then in the twist here between the inner and outer thighs, you get that fat deposits there. That's wrong. So if the animal's over conditioned, do something about it, and see to it. If you look at the animal from behind, it must look like a bull. It must look like a horseshoe. The widest point must be at the here in the thighs, not on top there. I always ask the question of when 5 women sit next to each other, where do they touch? They should touch at the hips. When 5 men sit next to each other, where should they touch? In the shoulders, not in the hips when they touch. I've been away a lot, away from home, so I always, when I lived in a place where I could see my neighbors, and if my neighbors had, the men had big hips, I didn't worry about my wife, they wouldn't worry her. But hips is for women, not for men, and shoulders are for men, not for women, right there.
As jy kyk na hierdie os, dit is 'n os wat op Pretoria skou al die jare gestaan het. Dit was 'n Afrikaner Simmentaler kruis gewees met 'n bietjie sandtablekoek in hom. En jy sien hy's hoog daar bo die sy wydste punt is hier bo by sy heupe en sy smalste punt is hier by die. So dit is heeltemal verkeerd. Ons gesê hy moet daarso moet hy nouer wees en dan moet die wydste punt moet onder wees. So hy is heeltemal verkeerd. As jy kyk na die volgende skyfie, dan sien jy die ras, die Belgian Blue, is 'n ras wat ek weet dat strooid is nie in land ingekom, maar is meer is 'n ras wat met sy oorbespiering hy baie kalfprobleme. So in Europa doen die ras goed, want die veeartse is naby, die plaas is nie so groot nie. Maar in ons land dink ek is dit 'n probleem, want sover ek weet met 98% van hulle kom met keisersnee in die wêreld. So ek dink nie is 'n ras wat ideaal is vir ons nie. As jy kyk na hierdie agterkant van hierdie, ek het gesê hulle moet lyk soos 'n perhoof. Hierdie was hierso is die sitbene en dan van daar af kan jy sien dit word wyer hier onder. Dit is die wydste punt is hier onder in die duie, binne in die buiteduie, en dit is hoe hy moet lyk. Hierdie het ek afgeneem op Brisbane skou, die rolskou in Brisbane, en dit was hulle kampioen os daar gewees, is 'n Marie Grey kruising, wat hulle baie gebruik in die kruising, maar dit is die ideale, dit was die kampioen daarso, dit is hoe ons hulle ook verkies hier in Suid-Afrika. Right, dit is nie goeie bespiering nie, so vir my dit maar, dankie. As jy kyk na bulle, jy kyk na waar wat ons van praat by bulle is goeie lengte van lyf. Jy soek goeie lengte van heup na sitbeen toe, soek 'n sterke rug, jy soek 'n skoon skede onder. As jy lyn trek daar, dan moet, soos ek gesê het, van die hakke na die knie toe, dan moet dit nie onderdang nie. Die bil moet 'n manlike kop hê, hy moet manlikheid wees. As hy vir jou kyk, moet jy weet dis 'n bil en nie 'n vroulike dier nie. So let maar op daarna. Ons kyk na die volgende, die Afrikaner wat ek hier het. Jy sal onthou, ek het daar aan die begin gesê die Afrikaner was in die land, die Drakensberger was hier en die Britse rasse. Maar die Afrikaner het baie agteruit gegaan in daai jare. Hy was bietjie plat geweest, bietjie fyn van been, maar as jy kyk hoe die Afrikaner die laaste klompe jare vreeslik verbeter. Ek dink dit baie te doen met hulle Dr. de Kok wat daar betrokke is, maar as jy kyk na die bil met sy sterk kop wat hy het en kyk na die lengte van lyf, kyk na die lengte van heup na sitbeen, kyk die lengte van die bout wat hier afkom, goeie testes, dan skoon op die onderlyn, wees met vreeslik 'n goeie haarkwaliteit. Die Afrikaner het baie verbeter, hy is nou weer 'n bees van waar mens kan kyk en mens meer kan boer. So ek dink dit wys jou net 'n mens kan nie dinge regmaak as jy regte dinge gebruik. Hierdie is 'n Dexterbil wat ek hier wil vir u wys. Dexter is bekend as 'n klein ras in die land, maar hy is nie meer so klein nie. As jy kyk na ons het in die laaste paar jaar met die prestasietoetsklas hier in Bloemfontein, het daar baie goeie Dexterbille deurgekom. En jy kyk ook, ons sien ook lengte van lyf, lengte van heup na sitbeen. Die Dexter het verander, is nie meer, in die vroeër jaar het ons hulle gemeet dat hulle 'n sekere gewig moet wees. Vandag mag hulle die bulle weeg van 6 na 800 kg. En dit is gedoen sodat hulle het die probleem gehad met die klein beeste het die bulldog calves gegee. En om dit te verby het die mense gegaan en nou gebruik hulle die groter bulle en hulle het raak ontslaaf van daai probleem. Maar die Dexter is 'n ras wat die mense baie gebruik het op die klein hoewe om die stede en in die Karoo. Hulle het goeie melkproduksie gegee en dis 'n ras wat op sy plek gedoen. Kyk hierso na hierdie Angusbil, sien hy natuurlike poenskop waar hy is, 'n bil wat baie goeie diepte vir ons wys, goeie lengte van heup na sitbeen. Jy sien sy bout kom af tot by sy hak. Goeie testes, bil met diepte en breedte en baie goeie bil. Ons kyk na die Simmentaler bil wat as jy naam kyk, sien jy dadelik goeie haarkwaliteit. Jy sien lengte van heup na sitbeen, bout kom laag af, testes aan. Daar's goeie breedte regdeur, bil wat goeie oogpigment het en 'n baie sterk is oor sy lende. Ek wys maar net vir die klompie bulle, die Sussex bil wat jy hier sien, 'n bil wat
baie goed in balans is, goeie lengte van heup na sitbeen het, bout laag af, sterk in die rug, baie goeie bil. Die Brahmanbil, 'n bil wat ook vir my wys, die Brahmane kan hulle skedes reg kry. As jy kyk na hierdie skede, baie goeie skede, maar kyk na die bil, hy het die houding aan hom, hy het die manlikheid, hy het 'n goeie sterke rug, goeie bene, bout wat laag afkom, baie sterk bil en ons hou van hom. En dan laaste bil wat ons hier wys, die limousinbil, hulle het al gesê dit is 'n bil wat hulle foto's 'n wêreldkampioen gemaak het, maar jy kyk na die bespiering, waar sien ons bespiering? Waar is daai ding nou? Bespiering sien ons maar hier op die voorarm, as 'n bil daai voorarm bespiering het, dit lyk soos 'n vee, dan moet jy weet, dis goeie bespiering. As dit 'n smal, regop beentjie was, dan sal jy weet, daar is nie bespiering nie. Maar hier kan die bespiering sien, jy kan sien die son as hy agterkwart, jy sien die ronding van die bout, jy sien 'n sterk rug, jy sien goeie haarkwaliteit, manlikheid, en ek dink besonder as jy kyk na die breedte in die borsvloer, breedte agter, goeie testes, dan het ons 'n goeie bil. As ons hom vergelyk met die volgende bil, sien hierso, dit is nou Afrika bees, maar jy sien daar is lengte, maar daar is niks anders, die fyn beentjies, geen diepte nie, en dit is wat ons nie wil teel nie. En dit bring my by hierdie skyfie van ons, waar ons 'n klein koetjie het met 'n groot kalf. Ek glo, as jy die regte bil sien by iemand, al het jy hom nie nou nodig nie, jy gaan hom volgende jaar nodig hê, die regte bil moet jy maar koop. As jy 'n bil wil koop, ek weet my vriend Llewellyn gaan nou praat oor EBV's en syfers. As jy 'n bil koop, is daar 3 dinge wat ek aan glo. Jy moet kyk na as jy 'n stoeteler is, moet jy kyk na die stamboom van die dier, kyk na kry die 5 geslagte en kyk hoe is die bil geteel is. Kyk na die vrugbaarheid van die ma, dit is vir my so belangrik. Die mense kyk nie na die vrugbaarheid van die ma waaruit hy kom nie, want baie mooi bille is mooi omdat hulle ma een kalf keer oorgeslaan en nie gekalf het nie, nou kan sy baie in die kalf insit. So kyk na die vrugbaarheid van die ma, kyk na die syfers. Waarvoor is die syfers daar? Ons beeste word gemeet en geweeg en alles is daar tot die beskikking. Llewellyn gaan daaroor praat. So kyk na die syfers en daar kan jy sien of hy wil klein kalfies gee of groot kalvers. Jy kan sien of hy goeie speen kalvers steel. En dit is, as jy dit in die kudde nodig het, gebruik dit. En dit is waarvoor die syfers daar is. En dan gebruik jy die oog. Ek praat oor die oog, maar Llewellyn sal praat oor die syfers. En jy kan nie die een hê en nie die ander nie. Jy moet dit kombineer. Dit bring my by my volgende skyfie. Die woord Yaksisoya, dit staan vir you can't select cattle sitting on your ass. So jy kan nie al jou tyd in die kantoor deurbring nie. Jy moet jou tyd in die kantoor hê. Jy moet gaan sit en na jou syfers kyk, jy moet na jou pedigrees kyk, jy moet jou dinge uitwerk, maar jy moet ook tyd saam met jou beeste deurbring. Jy moet hulle daar wees as hulle gebrand word. Jy moet daar wees as hulle kalf. Jy moet saam met hulle in die veld loop. Dis die oog van die teeler wat die beeste in 'n goeie kondisie sit en hulle vet maak. So kyk na jou beeste. As jy dit nie doen nie, gaan die beeste vir jou tong uitsteek en dan het jy probleme. Ek sê vir julle baie dankie. Ek wil vir Michael dankie sê dat ek gepraat het hier. Ek wil vir Sonja het my gehelp ook met die skyfies en dan natuurlik Bernadine. Sy laat my dink aan Pat Boone wat so gesing het en ek wil net vir haar baie dankie sê. Sonder haar sou ek dit nie kon gedoen het nie. En Michael, ek weet dit is baie ver van rooksyne wat ons mekaar in die begin gestuur het. En maar baie dankie aan Bernadine. Ek waardeer dit baie. En dankie vir die geleentheid. Hoop jy het geleer. Dankie. Ja, Martin, ek kry baie terugvoer hierso. Ouens wat my WhatsApp stuur wat sê uitstekend, baie dankie ensovoorts. Ek dink ons kan almal gerus vir Martin 'n handeklap gee. As jy daar gaan na more toe op jou participant screen, dan sal jy die handeklap teken sien, Bernadine. As jy daar vir hom wys, daar sien jy handeklap, klap die mense, soos die mense opkom. So dis op die participant screen, daar onder regs, more, daar kan jy, of jy kan sommer jou yes merkie teken as jy hom sien.
Maar daar kom die hande klappe deur, Martin. Ons sê vir jou baie dankie. Dit was baie insiggewend geweest, soos altyd. Yes, ek het al 3-4 keer na jou geluister en ek kry nie uitgeluister nie. Ek sal elke keer graag wil hoor. En wat vir my ook so fantasties is dat jy saam die tye ook beweeg het. Ons gaan nou daar praat oor prestasietoetsing en dis meer. Dit sou so maklik gewees het dat, soos jy in die begin genoem het, jy het 'n skoubees en jy het 'n produksiebees. Maar jy het dit reg gekry en ek dink toe ek en jy vriende word 25 jaar terug, het mense gewonder hoe gaan hierdie twee ouens ooit kan vriende wees. Maar ek dink ons het dit reg gekry dat ons verstaan prestasie is baie belangrik. Llewellyn gaan ook daaroor praat. Maar tussen hulle tyd kan 'n dier 'n baie goeie produksie hê of prestasie hê, maar as hy nie kan loop nie, as hy bosluise, soos jy sê, as hy bosluise optel soos hy loop, of sukkel om te paar, dan gaan jy ook nie 'n kalf kan produseer nie. So hierdie goeders is nie uitmekaar uitgesonder nie. Dit is iets wat ons saam doen en selfs in die skouring waar ons saamwerk, Aldam vleis veewe skool waar ons saam in die ring hierdie goeders doen. Ons wys altyd vir teelers, kyk op julle syfers en dan sorteer julle die swakste uit op teelwaardes en die res wat agterbly moet julle visueel punt. Ek sien toevallig vir Maggie Schneider hier so op die groep ook vir vandag, Martin. Maggie punt elke dier natuurlik ook in Namibië. Hy het ook 'n lesing gegee en vir ons gewys hoe hy visueel elke dier punt en dan natuurlik die prestasie bybring. Okay. Martin, ek sê vir jou baie dankie. Dit was regtig insiggewend geweest. Ek gaan julle nou voorstel aan Llewellyn Angus. Die Zaan sal net Llewellyn help. Llewellyn het 'n paar skyfies. Llewellyn kan nie 'n lang lesing gee nie, maar hy wil net by Martin aansluit dat die twee werk ook. Ek dink Aldam is nou in sy 11de, 12de jaar en die twee werk baie nou saam. En om soos Martin gesê het, in die laaste 20, 30 jaar het ons baie ver beweeg na prestasietoetsing toe. En ons het eers begin met index seleksie, selection with all ratios, cow-calf ratio, and animal on weaning weight that's above 100. We very soon realized that we need a better science than that. That's when breeding values came out. Breeding values are 8-9 times more powerful than the old ratios. And now then we brought in breeding values, and then we brought in selection indexes, which is the ultimate technology for selection, and add to that genomics, which is something that we're getting going in South Africa now at the moment. Llewellyn has been a very strong performance recorder all his life. His dad was a strong performance recorder, and Llewellyn was actually my first chairman, and already had made a very strong name for himself in the industry as somebody that sells lots of bulls, a lot of bulls to the commercial industry, and people started trusting the name because they knew that Llewellyn himself is an interbreed judge. But at the same time, he understands breeding values, he understands the science. He was able to combine the two, and he developed a very strong reputation for himself as one of South Africa's at least top 5 stud producers in South Africa. And he's also deserved the recognized recognition. Llewellyn, it's a pleasure for us to hear you this morning. Thank you, Michael. Can you hear me? Yes, we hear you clearly, Llewellyn. All right. Thanks, Mike, and thanks, Martin, as well. I hope you guys that are still there are going to enjoy this. What I'm going to try and do here is to marry the functional efficiency that Martin was talking about with the figures. Next slide, please. Okay, I'm going to concentrate on the bulls for the simple reason that you know, a bull is 50% of a cow herd of, let's say, 30 or 40 cows. 50% of those genes come from the one bull. And at the end of a bull's lifetime, you may have a minimum of 100, and you can also have thousands of progeny with embryos, compared to a cow that may have 8 or 9 calves
or maybe 10 during a lifetime. Next slide, please. So the important thing to mention right at the start is that we have to have a breed objective. Whether you're a commercial breeder or a stud breeder, you must have a breeding objective for your herd. Where are you at the moment? Where are you planning to go to in the future? And it must be based on finances. Thank you. Okay, so what do you need to improve on? For instance, you may want to improve your weaning weight. You may want to get rid of some calving problems that you may have in your herd. You may want to decrease your mature size. You may find that you've got some beautiful big cows, but your fertility is a problem. Remember, cattle always first have to satisfy their maintenance requirements before they can carry on to production and then reproduction. So, and you can also have visual problems, as Martin also pointed out, sheath problems, walking problems, so that you also have to sort out, and you have to know what you need to improve in your herd. Thank you. Okay, so selection on EBVs. So you compare the animal's index. If the breed does have an index, you would look at that index, which is a RAND index, which is a talk that Johan Steiger gave an excellent talk a month or what ago. He's a fundi on the RAND indexes, which is basically an economic value put onto the traits, onto the EBV traits for a certain system. So you would then try and look at the, you always compare the animal's index and EBV to the breed average. If you look over here, you'll see there's a self-replacing feedlot index, Namibian self-replacing weaner. I presume this would be the Simbra one. And then you compare the animal to the breed average, and it must obviously be better. If you go to the EBVs themselves, if you look at this one over here, you take note of the accuracies. And guys, accuracies are very important. If you go and buy a bull at a sale, it's usually a 2.5, maybe 3-year-old bull, hasn't got progeny yet. So he should have, if the person does proper performance testing, you should have around about 60% accuracy for quite a lot of those traits. Okay, and then obviously if a bull's proven, then it shoots up 80% plus, which then means that the EBV will not change very easily. It will change very slowly in the one or the other direction, compared to a 40% accuracy, which would actually mean that the EBV could change quite a lot. And then you obviously also look at the breed average right at the bottom of those EBVs. For instance, you've got a 200-day weight here of this bull of plus 24. He's a trait leader for the breed. And then the breed average is plus 16. Okay, next slide, please. Okay, selection on RAND indexes. If it's available for your breed, please use it. And what you do is you look at the index closest to your on-farm system. Now, the self-replacing feedlot index, which is mentioned over there at the top, basically means that you breed the calves and your weaners. You would then sell, as a commercial guy, you would sell your bull calves, and you would keep your heifers for replacements, or you would keep most of your heifers for replacements. And then obviously 200-day, 400-day plays a big role, because at the feedlots, they probably get slaughtered around about 400 days or even before 400 days. So if that is the index, if that's a system that you use on your farm, then you look at that index to help you. Thank you. Okay. So how do you use indexes and EBVs to their full extent? Martin spoke about the visual. You use a visual to the full extent, but I like people to use the indexes and EBVs to their fullest extent first, before you go and look at those animals.
So, okay, so you arrange the available bulls at a sale or on a farm from the highest index that fits into your system. If the breed does have an index, if the breed doesn't have indexes, it becomes a bit more complicated. Then you go over to step B. You check individual EBVs and percentiles. I'll show the percentiles just now for your herd's cutoffs. In other words, you decide. You are not going to buy a bull with a high birth weight of, let's say, over +3, if the breed average may be, let's say, 1.5. Ease of calving, same story. High mature mass that we spoke about just now. You're also not going to buy a bull that's got 200 and 400 day growth below the breed average. You definitely want it above the breed average. So then you look at these individual EBVs, and the system can actually do it for you. If you go onto the breed plans website for the different breeds, the system can actually do that. You put in cutoffs, and it will spit out for you which bulls are left over, and then you go and look at those bulls. Okay, so in this case here now you eliminate bulls because of these cutoffs that they didn't pass, and you may now be left with, for argument's sake, let's say 6 bulls. Thank you. Okay, now is the time to do the visual. You've got your 6 bulls that you've marked. Now you go and look at those bulls. Okay, you implement the visual appraisal of those animals. And this is obviously also very, very important. Masculinity, muscling, all those important things that Martin mentioned: legs, walking ability, hooves, the scrotal. You look at the scrotal visually. Hopefully there will be scrotal EBVs as well. And remember, guys, you only look at the bulls that you marked. Don't let bull pit or bull course that's standing over there one side with a whole lot of ribbons catch the eye, and you go and look at that bull and you say, hell man, why didn't I mark this bull? Look what this bull looks like. Because remember, guys, we're looking at phenotype and we're looking at genotype. Okay, so if your eye makes you want to buy the bull, you're going to become lenient with your EBVs, and you're probably going to buy the wrong bull for your herd. So you look at the bulls that you marked. If bull pit is not on that list, you do not look at bull pit, because he's not the right bull for your circumstances on your farm. Okay, there's also subjective aspects which even as judges we don't always agree on. We usually agree on the basics, but we don't always agree on the top animal, which one's going to win. Because you have these subjective things. I mean, sometimes you just prefer this one animal more than the other one. You've done all the visual appraisal, and you do just have this, jy hou net meer van hierdie dier. Dan merk jy daai dier, want hy moes nou al klaar al die ander toetse deurgekom. On that point, I mean, luckily we don't all go after the same lady. You know, we don't all want to marry the same lady, because that would be quite problematic. So that's life. So okay, so there you may eliminate on visual. You may eliminate 2 bulls, and then you bid on the 4 bulls that are left according to the preferences. Okay, just hold on. I just want to close this door. Sorry guys, I'm busy cleaning here and I didn't warn them. Okay, so you bid on the 4 bulls that are left, and now you mark them bull 1, 2, 3, 4. This could also be quite problematic at a sale, because maybe your bull number 1 comes in last, and your bull that you've marked second comes in second last. Now this could be a problem at a sale, but you then bid on those 4 bulls and you make the best of the situation. Thank you. Next slide. There we go.
So here's an example. Now we're going to do this in a practical way. Yeah, you've got your bull. You've looked at the self-replacing feedlot. He's good on that. You want the bull for growth. Here he is. It's the same slide we saw just now. He's got tremendous growth, 24, 43, 46 for 200, 400, 600 days. Maybe a little bit high for mature cow weight, but you need a bull for growth. You're lacking growth in your herd, but you also don't want calving problems. Because remember, there is a correlation between birth weight and all the other weights. So yeah, you've got a bull that's a beautiful curve bender regarding between birth and 200 days. So there you select your bull. Okay, so he's one of the bulls that have been selected. Okay, now, and he's also proven. He's got 80% accuracies there. Okay, next slide, please. So, okay, now you look at this percentile, and this percentile is a very nice thing, and it's coming in. Mark and I discussed this a few days ago. It's coming in more and more for people that have sales. They put this into their catalog. So obviously the 50 percentiles in the middle, you want everything to be above the middle. Okay, and look at that. Fantastic. I mean, absolutely fantastic. If you look at the carcass weight, it's incredible there, but if you come down to retail beef field, sy uitslagpersentasie van hierdie bulle is nou seker nie. Nou Helen, it looks like we've lost you. Izan, is jy nog daar? Hallo, Izan, is jy nog daar? I can see Llewellyn's slides, but I can't hear his voice. Hallo, skus, ja, Michael, ek is hierso. Ek weet nie waar is Llewellyn nou heen nie. Okay, Llewellyn, we can't hear you. Somehow your voice has gone off. We can see your screen, but we can't hear you at all. There we go. That's what happens if you live in the sticks, guys. You your communications comes and goes. Okay, so we were back with that bull there. Thank you. Okay. Can you hear me now, Mark? Yes, we hear you now. You're back with us again. Thank you. So there you've got this tremendous looking bull. And he's maybe a bit sheathy, but he's got a controllable sheath. And at least with dik opening of so wat you kan plan nie. And the angle of the dangle of 45 degrees is there. So there we go. So there, that's the last thing you do. You look at the bull and you give him 3 ticks. Tremendous looking bull, and you buy the bull. And then you've bought the right bull for your herd. Let's look at the next example, please. Skus, hy wil om een of ander rede nou nie oorgaan nie, wat ek net gou hier om weer oopmaak. Daar's nie fout nie, Izan. Okay, dis die een wat ons nou net gedoen het. Ek kan nog verder aangaan sommer. Ek het 'n papier hierso. As jy vasgesit daarso, dit's nie 'n probleem nie. Okay, there we get to another bull. I think she showed you. There's another bull. There's a Simmentaler bull. So this guy, what he wants to do, yeah, in this case, for instance, is you look at the bottom for the selection indexes. This is let's assume this is a stud breeder. So he's going to look more at the breeder's index, which is the first one there. And it's 568 Rand as opposed to 472 Rand, which is great. And then he gets a tick for that. And then you look at the individual EBVs. And this guy wants a curve bender. He's got problems in his herd. He wants out and out a curve bender, but he doesn't want high mature mass animals. Okay, and here is the bull for him. Birth weight, trait leader for birth weight.
And then again, a trait leader for 200-day weight. You don't get bulls like this very often. So yeah, this bull, this is absolutely amazing. And then his mature cow weight is more or less on breed average. Excellent. Okay, so yeah, this bull's passed on figures. So now you go and have a look at the percentile graph just to make sure where his percentiles lie. Wow, excellent, eh? Excellent. But this bull has a problem with carcass characteristics. His rump fat, his rib fat, all his carcass, even his eye muscle area, although you don't see it on the bull, which is very interesting. You do not see it on the bull. If you look at him on the right there, it's apparently smaller, a hell of a lot smaller, but maybe there was maybe it shouldn't be that small. Maybe there was something technically wrong with the measurements or something like that. But you go on the figures. So, okay, now you ask yourself the question, but do these carcass characteristics in South Africa at this stage mean anything for me? The answer is no. So I'm not going to worry about that. All the other things are positive. Lastly, I go to the sale, then I look at the bull. Okay, and there I have a look at the bull. Don't know if Martin's still watching. He'd probably give this bull a 8.5, maybe even a 9 out of 9, because this is excellent bull, masculinity, muscling, good on his legs, etc., etc. So there you go and bid on this bull. If you've got enough money, you buy the bull. Next slide, please. Okay, it's on. There we go. Right, guys, so never select on visual first. It is estimated that if you first choose animals on visual assessment, and then you check the RAND indexes and the EBVs, you will 70% of the time or 80% of the time not buy quite the right bull that you could have bought for your herd, okay? So, and the reason for that is you become lenient on the poor EBVs, want ou Piet is 'n helse mooi bil en jy wil daai mooi bil koop en jy wil hom vir jou buurman wys. Die mooi bil wat jy gekoop het. But that is not long term. That is absolutely short term. So we're in it for the money, guys. We're all in it for the money. So let's start with the figures and then we do the functional efficiency later on. I think there's one more slide. Okay, so keep a balance between the EBVs, the genotype, and the visual, the phenotype. Both are equally important. The animals have to be functionally efficient at the end of the day, okay? And you must have a goal or breeding objective. If you do not have a goal or breeding objective, you're going to slide around and put it down in writing, guys. Put it down in writing and check every now and then, every year or two, where you're going with your breed objectives. Or vorder jy of vorder jy nie. En dan laastens, geniet jou beeste, geniet jou teeling. Dit is 'n groot voorreg wat die Here vir ons gegee het om met sy natuur te kan werk. Baie dankie. Ek weet nie of daar enige vrae is nie. There we go. Thank you very much, Llewellyn. That was most informative, and I think it added very well to Martin's talk. Bernardina, is Martin still there? Let me just see. No, I don't see Bernardine. Maybe a question for you, Llewellyn, just because actually a question for Martin. It was about twisted testes. Hij talked about 45 degrees. Die draaiing 'n negatiewe invloed op vrugbaarheid. What do you guys believe on in twisted testes in a bull? Has it got a negative effect on fertility? You're in the breed judge. What's the story there? Yeah, you know, our point there, if you look at the research that's been done, it has no effect whatsoever on fertility. But we do feel that, you know, you've got to, the visuals got to also be looked at. So you would have there are two things. There's a discrimination and there's a disqualification. Okay.
So you would discriminate against a bull that maybe have a 30 or 45 degree turn in his testes are supposed to be like this, but there's a 45-degree turn like that maybe, and you would maybe discriminate against that bull. If for instance you have to place animals that are otherwise so much the same, and this one bull's got a slightly twisted testes, you would then mention it. This bull, you would have preferred that the bull would not have had the twisted testes, so it's a slight discrimination, and then you may penalize the bull slightly. But as I said in the beginning, it has been tested, it has been researched, no problem whatsoever with fertility. The other thing, if you just keep leaving it, you may end up eventually with bulls with testes. Llewellyn, you're breaking up a little bit now. Let's see if your internet hangs in there. Are there any more questions from the audience to Llewellyn, or even on Martin's talk? Llewellyn is more than competent to answer any of those questions. Any more questions to Llewellyn? Llewellyn, just if I can make an observation, I logged into the, and maybe Izan can go back to that graph that shows the negative and the positive EBVs. Izan, as jy kan teruggaan so intoe. Yes, that one there. I logged into the Namibian auction, Northern Select auction held in Windhoek about 2 weeks ago. I'd helped set up with BKB the auction, online auction with particular clients in Namibia, and it was interesting to note that they showed almost exactly like this. They showed the picture of the bulls. They had, I think it was 25 people that had logged in online, and anything that was that people look at that pictures on the left, when everything was towards on the left hand side, which meant it was lighter weaning weights, scrotum smaller, less carcass. People would pay for about less than 30,000-40,000 for the bull. If it was about half, they'd pay between 40,000 and 60,000. And to get above 60,000, you'd have to have most of the lines towards the right-hand side, most of the figures on the right-hand side for a bull to go above 60,000. A recent study done, and Izan, you can come in there as well. A recent study done by Free State University shows that 75% of people, commercial producers in South Africa, will only buy a bull if it has an EBV, and 50% of commercial producers in South Africa will only purchase bulls if it's got good EBVs. So in 20 years' time, we've definitely shifted the commercial industry to look at performance of bulls. There's still a significant proportion of the stud industry who feel it's too hard work to weigh and to record, but they're slowly becoming the hobby farmers and slowly phasing themselves out of the industry. As commercial producers and you on stud producers, you need to keep on keeping record, because that's what the commercial guys have now clicked on, that this is the only way to select for bulls. Okay, if there are any more questions. Michael. Yes, it was absolutely amazing to see Llewellyn. For the first time, I could see real differences where people are now, and it was chalk and cheese. You could see bull had poor ABVs, less than 30,000, struggled to sell. We've also done quite a good study with Zimbra, showing that top 50% on EBV, bottom 50% on EBV, the weaning weight difference was 38 kgs. We'll publish some of those results. So there's no doubt EBVs work, and that people have to look at that. I don't see any questions on the group. I think there was the one question that was asked. We thank you very much, Llewellyn. It's been a well-attended group this morning, even though it's in the middle of the week.
on a Wednesday. And so if you'd all like to give Llewellyn and Martin another hand clap, I really appreciate those that are there, the hand claps coming through. Llewellyn, everybody appreciates a lot the talk that you gave them this morning. I see Chris Wilson isn't giving me a hand clap, and that's going to count against him at the next judges symposium. Okay, Chris just probably needs to work out how this hand clap thing works. He needs to know. You just look at where the participants are. You look at more. I saw nobody asking for a coffee break or giving you a thumbs down. So clearly people have been listening, and I know I get a lot of feedback on my WhatsApp group as well. Thank you very much, Llewellyn. We'll talk again. Thanks, guys. Thanks for this morning. Bye, Donkey. Have a good. Bye now.